Vandag leer ons 'n letter van die alfabet. Watter letter gaan ons leer vandag? Die letter I. I. Wat is dit? Dit is insekte. I is vir insekte. Dit is blou insekte. Blou insekte. Wat is dit? Dit is 'n igloo. I is vir igloo. Dit is 'n wit igloo. Wit igloo. Wat is dit? Dit is ink. I is vir ink. Dit is swart ink. Swart ink.